kamera verder te kan sit, en ek wil nie een van hulle werk nie. Ja. Die kuddekrant is daar nie enige nuwe afkondigings nie, dit is net dat tannie Rita maandag verjaar en oom Stein verjaar woensdag, so dit verwaar baie goed. Ja. Ons gaan vooraf Psalm 1 vers 4 saam sing. Tannie Adrie is haar pa se is na haar pa toe, hy word 90. Ja, so ons gaan met die een vers saam sing en dan is daar tyd vir stil gebed. Nee, dit werk nie. Ai. Wat is hy? Goed. God ken die pad waarop sy volk moet gaan, sy oog is dit wat hulle gadeslaan, en met sy lig al lewenspad bestraal het, maar sonder pad wat van hom weggedwaal het, dit moet vergaan onkeerbaar in al spoed, loop op afgrond tegemoet. Nou as ons wotum Psalm 122 saam sing, daarvan net vers 1. Ekskuus dat dit so lank vat. Ek kan so spring tussen programme. Goed, lekker maar staan. Ek was verheer toe die geluid weer klink het bo die ruimtes uit. Kom, laat ons optrek hier vandaan, om na die Heerse huis te gaan. O heilige stad, gelukkig oord, ons voete staan nou in jou poort. Jerusalem, waar al die stamme
op Gods bevel feestig hou. Jerusalem is goed gebou en glinster in die son se vlamme. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan God nou loof met Skrifbringing 2-2, daarvan verse 1 tot 3, en dan gaan ons geloof saam bely. Hierdie weer. Die Here volke van waar die sonlig morgens blink, tot waar dit in die purper sink, van sag weerglansde wolke. Die Heer is God, want hy formeer die dag en nacht wat wend en keer, na sy verordeninge. Hy bring die heil en onheil voort, luister na sy almagswoord. Die Heer doen al die dinge, stuur God ons sy bevrydingswoord, bring dan o hele wolke voort, waaruit soos reënstrale geregtigheid van uitkom sing, en ons die blye boodskap bring, van skoonste seëprale. Dan sal die aarde vrug beklei, die heil en vrede uit laat sprei. Geen onheil is daar meer nie, die reg sal uit die aarde breek, want God die Heer het dit gespreek, en niemand kan dit keer nie. Wie hom wat met sy maker twis, wat waar hy net 'n potskerf is, God weg met hom gevraag het, werke nietigheid, kan dit sy maker ooit verwyd, dat hy hom so gemaak het. Maar nie ons by goedmoedig neer, ons wil die hoë hande eer, wat ons so toe berei het, ons in die hande altyd stel, as kinders hierdie ek vertel, waardeur U ons verbly het. Ek glo in God, die Almagtige, die Vader, die Ons gaan nou na die wet van die Here luister. Dit Eksodus 20. En as ons daarna luister, onthou net weer hierdie, as die Here 'n verbond sluit met sy volk, dan is dit soos 'n huwelik wat hy begin met die volk. En hierdie wat hy hier vir ons gee, is waar hy sê hoe sy bruid hom dan moet lief hê. So hou dit in gedagte as ons hierna luister, is dat dit is eintlik ook 'n bruidegom wat met sy bruid praat en sê,
Hierdie is die beloftes wat ons aan mekaar maak, en hierdie is hoe ons mekaar moet lief hê. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here, jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons gaan nou hierop antwoord deur sittende Psalm 32 saam te sing. Ja, 32 verse 1, 3 en 5. Welsalig wie van skuld en straf onthewe, die woord mag oor jou sondes is vergewe, want God wat groot is in barmhartigheid, het hom vergewe en skel die skuld hom kwyt. Welsalig wie die hier geen enkel stonde reken val die boosheid van die sonde, en wie se gees van alle eer en siele rou nie, my hart het bely wat my van u vervreemd, u het my skuld genadig weggeneem. Dus kom Gods volk, dus kom al sy bemindes, om hom te soek terwyl sy gunste vind is. Die lewenssee mag met sy golwe slaan, dit derel nie, dit rakel selfs nie aan. Wil soos 'n perd nie wees wat op wat steier, of soos 'n muil wat ons sy dienswerk weier, wat mense hand moet dwing met toom en tuig, tot sy krag en diens betoon moet buig. Die vaderlose man ek onder kruis en druk, die guns van God te kraamvleg van geluk.
O groote God en ons Vader in die hemel, ons wil U graag lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en met al ons krag, met ons verstand. Here, ons wil ons hele mens wees U lief hê. En ons weet dat die gebooie is hoe U ons wil leer, hoe ons U moet lief hê. So ons bid, Here, stuur tog die Gees dat die gebooie in ons harte ingeskryf word en dat ons groot ywer daarvoor sal hê. Ons 'n groot liefde sal hê vir U verordeninge, U bevele, vir U gebooie. Dat ons 'n groot vreugde sal hê soos wat ons dit doen en nakom. Dan wil U tog dit doen in al U kinders, sodat U seun se bruidegom, seun se bruid, haar bruidegom sal lief hê, en hom sal eer en hom sal dien. Ons bely, soos wat ons ook gesing het, dat ons soveel keer al dit nie gedoen het, en dat ons U seun nie lief gehad het nie, en U nie lief gehad het, soos wat ons moes nie. So ons bid ook nou met groot blydskap, soos wat ons gesing het, dat ons is welsalig, want ons is van skuld en straf onthewe. U het ons van al ons sonde skuld vergewe. Ons loof U daarvoor, en ons loof U dat ons dan op grond van wat Jesus doen met U 'n verhouding mag hê, naby aan U mag wees, en mag beleef hoe U naby aan ons is. Ons bid ook vir die prediking, Here, dat dit ook so sal wees. Ons sal beleef hoe ons hemelse Vader tot naby aan ons kom. Hoe ons bruidegom ook tot naby aan ons kom, en hoe die Gees naby aan ons is, ja, in ons is. Ek wil dit doen deur die skriflesing en die prediking wat daarop volg. Mag dit wees gehoorsaamheid aan die woord, tot opbou van U gemeente. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou na die woord van God luister uit Genesis 27 van vers 41 af. Vers 41 tot aan die einde van hoofstuk 28. Hoor dan nou God se woord. Esau het vir Jakob gehaat oor die seun wat sy pa aan hom gegee het. En Esau het by homself gesê, my pa se dood is nie meer ver nie, dan maak ek my broer Jakob dood. Daar is aan Rebekka vertel wat haar oudste seun gesê het. Sy het toe haar jongste seun Jakob laat roep en vir hom gesê, pas op, jou broer Esau is op wraak uit, hy wil jou vermoor. Luister my seun, vlug na Haran toe, na my broer Laban toe, en bly 'n ruk by hom tot jou broer se woede oor is. As hy by oor jou gesak het, en hy vergeet het wat jy hom aangedoen het, sal ek stuur en jou daarvandaan laat haal. Waarom moet ek julle albei op een dag verloor? Rebekka het vir Isak gesê, ek is nou siek en sat van hierdie Hetitiese vrouens van Esau. As Jakob ook met 'n Hetitiese meisie trou, met meisies soos hulle uit hierdie land, kan ek net sowel sterf. Toe roep Isak vir Jakob en neem van hom afskeid en sê vir hom, jy mag nie met 'n Kanaanitiese meisie trou nie, gaan na Padan Aram toe, na die huis van jou ma se pa Bethuel toe, en trou daar met 'n dogter van jou oom Laban. God die Almagtige sal jou seën, hy sal jou vrugbaar maak en jou 'n groot nasie maak, 'n nageslag gee. Jy sal 'n baie groot volk word. Hy sal jou die seën laat toekom wat hy aan Abraham gegee het. Jy en jou nageslag sal die land waarin jy woon as besitting ontvang, die land wat God aan Abraham gegee het.
So het Isak toe vir Jakob weggestuur, en hy is na Paddan Aram toe, tot hy by die Arameer Bethuel se seun Laban, broer van Rebekka, die ma van Jakob en Esau. Esau het te wete gekom dat Isak afskeid geneem het van Jakob, en dat Isak hom na Paddan Aram toe gestuur het, om daar te gaan trou. Want toe Isak vir Jakob gegroet het, het hy vir hom gesê, jy mag nie met 'n Kanaanitiese meisie trou nie. Toe Esau verneem dat Jakob na sy pa en ma geluister het, en na Paddan Aram toe is, het Esau geweet dat sy pa Isak nie van die Kanaanitiese meisies gehou het nie. Daarom het Esau na Ismael toe gegaan, en by die vrouens wat hy gehad het, nog 'n vrou gevat, Maghalat, dogter van Ismael, Abraham se seun. Sy was die suster van Nebajot. Jakob is van Berseba af weg na Haran toe. En sononder het hy by 'n plek gekom waar hy kon oornag. Hy het daar 'n klip vir 'n kopkussing gebruik en gaan lê en slaap. Hy het gedroom, 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel en engele van God klim op en af met die leer. Toe kom staan die Here by Jakob en sê, ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham, die God van Isak. Ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Hulle sal so baie wees soos die stof van die aarde, en jy sal jou gebied na alle kante toe uitbrei. En in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek is by jou, en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek jou beloof het. Jakob het wakker geskrik en gesê, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie besef nie. Jakob het bang geword en gesê, hoe skrikwekkend is hierdie plek. Dit is niks anders as die huis van God. Dit is die poort van die hemel. Die volgende môre het Jakob opgestaan en hy het die klip wat sy kopkussing was, gevat en het regop gesit. Toe giet hy olie op die bopunt daarvan uit. Hy het die plek Bethel genoem. Die stad was voorheen bekend as Lus. Jakob het toe 'n gelofte afgelê en gesê, as U, o God, by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee sodat ek behoue terugkom by my ouerhuis, sal U, Here, my God wees. Hierdie klippilaar wat ek regop gesit het, sal 'n tempel wees. En van alles wat U my gegee het, sal ek vir U 'n tiende gee. Ons luister tot hier. Voor ek begin met die preek, terloops die woord Bethel. Bet is die Hebreëse woord vir huis, en El is die Hebreëse woord vir God. So dis hoekom hy sê, hierdie is die huis van God, en dan noem hy dit ook huis van God. Ons lees in hoofstuk 27 hoe Esau homself voorneem om sy boetie te vermoor. Hy het hierdie plan gemaak dat sodra sy pa sterf, dan gaan hy vir Jakob doodmaak. Nou min dinge, mens kry die indruk dat min dinge in hierdie huis gebeur sonder dat Rebekka daarvan uitvind. Want toe Isak vir Esau wou seën, toe het Rebekka daarvan uitgevind en hier nou weer. Esau maak hierdie plannetjie om sy boetie te vermoor en op 'n manier vind Rebekka weer daarvan uit. En so gebruik die Here ook vir Rebekka om vir Jakob aan die lewe te hou, sodat Jakob kan wegvlug voordat Esau homself wreek oor sy broer. So sy sê toe vir Jakob, gaan weg my seun, gaan na my boetie Laban toe en gaan bly daar en ek sal jou weer terugroep wanneer Esau bedaar het, wanneer hy nie meer so kwaad is nie. Sy doen dit min wetende dat dit die laaste keer is wat sy hom sien. Want sy het gesterf voordat hy uiteindelik teruggekom het. Sy oortuig toe nou Jakob se pa vir Isak dat die rede hoekom Jakob moet weggaan is oor die Kanaanitiese vroue waarmee Esau getrou het, en dat Jakob moet dit tog net nie ook doen nie. Jakob moet tog net nie ook met 'n Kanaanitiese vrou trou nie, want dan gaan sy sterf. Dit is nie noodwendig geleer nie, dit kan regtig so wees dat daai Kanaanitiese vrouens so sleg was en so erg goddeloos en afgode aanbid het dat dit regtig vir haar verskriklik erg was. En Isak sien die punt in, ons moet onthou, hoe het Isak sy vrou gekry vir Rebekka, die
Abraham het groot moeite gedoen om te sorg dat Isak nie moet trou met 'n Kanaaniet nie. En hy het gesorg dat sy slaaf ver gaan om vir sy seun Isak 'n vrou te kry wat nie 'n Kanaaniet is nie. So nou doen Isak in 'n sekere sin dieselfde vir Jakob. Hy stuur dan nou vir Jakob ook weg en dan na Rebekka se boetie toe om daar te trou met een van Laban se dogters. Wat opvallend is die groei wat daar in Isak plaasgevind. En onthou in die vorige hoofstuk, dan was Isak van plan om die seëninge wat vir Jakob moes gaan, vir Esau te gee. Dit was sy plan. As mens gaan kyk, die seëninge wat hy gee, dit sou direk in stryd wees met wat die Here gesê het voor die seun se geboorte, dat die oudste gaan gedien word deur die jongste. En dan is Isak besig om te dink, hy dink hy's besig om vir Esau te seën, en dan sê hy dat Jakob gaan vir hom dien. Die jongste gaan die oudste dien. So hy is besig om daar in 'n sekere sin teen die Here se woorde te gaan wat hy al voor die seun se geboorte gesê het. En wanneer hy daarmee gekonfronteer word, wanneer hy besef dat hy het uiteindelik vir Jakob geseën in plaas van vir Esau, dan staan daar hy het begin bewe. Hy het so geskrik toe hy besef wat hier aan die gebeur is en alles dat daar het iets van 'n verandering gekom. Want wat nou gebeur, dan stuur hy vir Jakob weg, seënende, en dan is dit 'n totaal ander situasie. Nou is hy besig om te sê, mag die seën van jou oupa Abraham op jou neerkom. Mag God vir jou die verbondsbeloftes maak. Sien die verandering wat daar in Isak plaasgevind het. Van hoofstuk 27 na hoofstuk 28. Dis 'n heeltemal ander man. So nou seën hy vir sy jongste en hy stuur hom weg. Hy seën hom met die seëninge van Abraham. Jakob trek weg en hy kom toe nou tot by hierdie spesifieke plek. Hy gaan lê daar om te gaan slaap. Hy gebruik 'n klip as 'n kopkussing. En terwyl hy slaap, dan sien hy 'n droom. In 'n droom sien hy iets aangrypend. Hy sien 'n leer wat van die grond af opgaan tot in die hemel. Nou as jy dit gesien het, net dit gesien het, dan sou jy al klaar, jou asem sou al klaar weggeslaan gewees het. Verbeel jy dit, as jy net 'n leer sien, wat hier waar jy lê, hier begin hy, en hy gaan op en op en op tot in die hemel. Dit moet iets besonders wees om net dit al te sien. Maar dis nie al wat hy sien nie. Hy sien nog meer. Hy sien dat op hierdie leer is daar engele wat besig is om op en af te klim. En ons moet onthou, 'n engel is 'n magtige wese. Die plekke in die Bybel, dan word hulle beskryf as God se boodskappers van vuur, wat so gloei van vuur en van die heerlikheid wat God vir hulle gee. Hierdie is nie klein ou goedjies wat jy maar net sal kyk en jy sal verbygaan asof hulle niks is. So net hierdie moes al iets wat lewenslang by hom gebly het, net om so 'n leer te sien, maar nou sien hy nog iets meer. Hy sien hierdie magtige wesens, God se dienaars wat op en af klim van hierdie leer, opklim na hulle Heer toe om weer boodskappe opdrag te ontvang. Dan klim hulle weer af en hulle kom doen sy opdrag, voer sy opdragte uit. So dit moes al klaar vir hom iets aangrypends gewees het. Maar dis weer nie al wat hy sien nie. Hy sien iets nog meer. Iets wat nog meer by hom moet bly, wat nog meer lewensveranderlik is. Hy sien op die hoogtepunt van die leer, sien hy die Here self staan. Hy sien die Almagtige daar staan, met sy heerlikheid. Hier sien hy die engele opklim, nie net na die hemel toe, na die Here toe. Maar kyk hy op en hy sien daar staan die Almagtige God, en hy skyn daar in sy heerlikheid. Nou, in die ander plek in die Bybel waar mense iets van die Here sien, dan sien mens altyd, hulle sien nie sy gesig in sy volle heerlikheid nie, want dan sê die Here self, as 'n mens my gesig sien, dan sal hy sekerlik sterf. Ons gaan eers daai punt bereik, waar ons God se volle aangesig en heerlikheid kan sien, na die wederkoms op die nuwe hemel en die nuwe aarde. Dan staan daar dat ons gaan God so sien. So as Jesaja vir God sien in Jesaja 6,
dan staan daar dat hy die tempel gesien, en die tempel was vol met die soem van God se klere, wat wys op sy grootheid, en sy heerlikheid as die koning van die konings. So hy sien nie God se gesig nie, maar hy sien iets van God se heerlikheid. As die ouderlinge van die volk in Exodus, met die verbondsluiting, voor Exodus 20, dan as hulle opklim op die berg, ek praat om die project, ek dink is dalk na Exodus 20, as hulle dan opklim op die berg, dan staan daar ook, en hulle die Here gesien, maar dit word net sy voete word beskryf. Hulle het nie om in sy volle heerlikheid gesien. Selfs met Moses. God maak vir Moses toe in die grot, en dan beweeg hy van by, en dan kan Moses om van agteraf kyk, so iets van die naskynsel van sy heerlikheid, want God sê vir Moses, as jy my gesig sien, dan jy gaan nie kan leef nie. Want my God se heerlikheid is so groot, is so ontzagwekkend, dat die mens gaan sterf as ons dit sien. Om dit te verstaan, dink aan, as jy nou gaan uitgaan, en jy kyk na die son, jou oë is nie daartoe in staat om te hanteer. Die heerlikheid van die son is so groot, dat jy gaan blind word as jy sit en staar vir die son. En dit is iets hiervan, dat God se heerlikheid is so groot, hy wil dit vir sy kinders wys. Hy wil dat sy kinders sy heerlikheid moet beleef. En dit is hoekom daai belofte is in Openbaring, ons gaan dit eendag beleef. En dan beskerm hy ons nou, voor daai tyd, beskerm hy ons deur dit op 'n manier te bedek, of net 'n stukkie daarvan vir ons te wys. So, Jakob kyk nou op, en hy sien iets van God se heerlikheid, hy sien iets van die Here self, van die almagtige God, daar bo in die hemel staan. Dit moes al genoeg gewees het, om net dit te mag sien, net hierdie God te mag sien in sy heerlikheid. Maar dan gaan dit nog verder. Hy hoor hoe hy praat. Hierdie God praat met Jakob self, met hom as individu, kom God nou, hy gee vir hom hierdie droom, en hy praat self met hom. So ons lees dan, hoe die Here 'n hele klomp goed vir hom sê. Hy sê in vers 13, ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham, die God van Isak. So ek is die God van jou pa, en ek is die God van jou oupa. Ek is die God van die verbond, want ek het 'n verbond gesluit met Abraham, en ek het 'n verbond gesluit met Isak. Ek is die Here. Ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Dink aan wat is die verbondsbeloftes wat hy gemaak het aan Abraham. Is dat hy sal hierdie hele land waarop Abraham loop, sal hy vir Abraham gee en vir sy nageslag gee. En dan is daai beloftes is herhaal aan Isak, en nou herhaal hy dit baie spesifiek aan Jakob. Hy sê vir hom, hierdie land waarop jy nou lê, hierdie stuk grond, sal jou wees. Ek sal dit aan jou en aan jou nageslag gee. So sien hoe is die Here is besig om die verbondsbeloftes nou te maak aan die volgende generasie. Jou nageslag, sê in vers 14, sal so baie wees as die stof van die aarde, en jy sal jou gebied aan alle kante toe uitbrei, en in jou sal jou nageslag, en in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseënd wees. So hier sien mens nou nie net die belofte van grond nie, mens sien die belofte van dat hulle sal 'n groot nageslag wees. Die tweede belofte wat die Here aan Abraham gemaak het, dat daar sal baie volke uit hom voortkom, so baie soos die stof van die aarde. En dan 'n derde belofte wat die Here aan Abraham gemaak het, is dat hy sal geseënd wees, Abraham sal geseënd wees, en in Abraham sal daar 'n seëning kom vir al die nasies. Wat Paulus in die Nuwe Testament gebruik as 'n verwysing na ons Here Jesus, dat uit hierdie lyn uit hierdie nageslag uit, kom daar dan 'n seëning wat oorspoel na al die nasies toe. Dat hierdie belofte wys vorentoe na Jesus, en dat die seëninge wat God aan hierdie mense maak, spoel oor, ook na ons toe, wat nie deel is van hierdie volk nie. Ons is Afrikaners. Ons is nie Jode nie, ons is nie Israeliete nie. En maar hierdie seëninge wat God in die verbond aan die volk in die Ou Testament maak, het oorgespoel ook na ons toe, sodat ons ook deel het aan Jesus en aan die verlossing wat daar aan Jesus kom. Jesus wat die vyand totaal en al verslaan en ons uitred vir homself. So hoor hier is God is besig om daardie proses verder te vat na die volgende generasie toe, elke keer 'n trappie nader na Jesus toe, Jesus wat kom, en ons wat al die seëninge in Jesus gaan kry. So hy sê dat al die
hierdie seëninge gaan oorspoel na al die ander volke van die aarde. Dan vers 15 en dan gaan ons veral daarby stil staan verder. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek jou beloof het. So ons gaan nou 'n bietjie daarop stil staan en sien dan hoe Jakob reageer en hy skrik wakker. Hy besef die Here is op hierdie plek en dan sê hy, hoe skrikwekkend is hierdie plek? Hoe skrikwekkend is hierdie plek? En dit is iets wat mens sien in die gelowiges in die Ou Testament. Elke keer wanneer hulle iets van hierdie belewenis gehad het, dan besef hulle hoe skrikwekkend is dit. En hoe groot is hierdie God? Hoe groot is hierdie oomblik? Want as Moses iets hiervan beleef, dan staan daar, hy was haastig om op sy gesig op die grond te val. Want hy besef hoe skrikwekkend is hierdie plek, dat God die Almagtige hier is, en dat God die Almagtige hier is om aan hom te verskyn en met hom te praat. Hoe groot is daardie oomblik en hoe groot heilig is hierdie plek. Dis ook hoekom die Here vir Moses sê, trek uit jou skoene. Want die plek waarop jy staan, die grond waarop jy staan, is heilige grond, want God die Almagtige is hier om jou te ontmoet en met jou te praat. Jesaja reageer ook so in Jesaja 6, as hy iets van God se heerlikheid sien, dan roep hy uit, wee my, ek is verlore, ek is onrein, ek is 'n man van onrein lippe en ek woon onder 'n onrein volk. So hy besef iets van die grootheid van die oomblik en sy eie kleinheid en sy eie swakheid, en dis wat hy dan nou uitroep. So dan rig Jakob hierdie klip op en hy sit dit amper soos 'n getuienis van hierdie plek en hierdie oomblik wat hier gebeur het. Dan doen hy eintlik 'n vreemde ding. In vers 20, hy sê, dat hy 'n gelofte aflê, hy sê, as U, o God, by my is, en my beskerm op my reis, en vir my kos en klere gee, sodat ek behou terugkom by my ouerhuis, sal U, Here, my God wees. Ek sê, dis 'n vreemde ding, want ek sou verwag dat dit wat hy nou beleef en dit wat hy van die Here gehoor het, dit genoeg moet wees. Dat hy eintlik reeds hier sê, U, Here my God, is my God. En dat hy nou sê, U moet my eers behoue terugbring, U moet eers hierdie dinge doen, en as U kant gebring het, dan sal ek U aanneem as my God. Dis my baie vreemde ding wat Jakob hier doen. Ek verstaan eintlik nie mooi, hoekom hy dit so sê, hoekom benader dit so nie. Vir my sou dit meer sin maak, dat hy net moet sê, U is my God, U is die Here, en ek glo dat U sal U woord hou. Maar goed, kom ons beweeg nou terug na vers 15. Ek is by jou, en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. So die Here het nou 'n klomp beloftes aan Jakob nou gemaak, die beloftes wat hy aan Abraham en Isak gemaak het hy nou aan Jakob gemaak. En dan brei hy nou daarop uit met hierdie vers 15. Ek is by jou, en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Dan bietjie laat, ek sal jou terugbring na hierdie land toe, ek sal jou nie in die steek laat nie, ek sal doen wat ek jou beloof het. So, dit is wat God hier sê, en dit is iets wat aangrypend is, dat ek is nie die God wat net op hierdie plek bly. As jy nou aantrek, Jakob, na jou volgende bestemming toe, los jy my nie hier agter, en dat jy eers weer by my gaan wees, wanneer jy weer terugkom, met jou terugreis hier naartoe. Nee, God sê, ek is by jou, Jakob, en ek gaan so by jou bly, dat ek jou gaan beskerm, waar jy ook al gaan. Dit maak nie saak waar jy jou voet neersit nie, ek gaan so by jou wees, dat ek gaan jou beskerm waar jy ook al gaan. En dat hy dan verder sê, ek sal jou nie in die steek laat. Ek sal my beloftes hou. So, ander mense kan al sê, ek is by jou en ek gaan jou beskerm, en dan in jou oomblik van nood, dan is hulle nie daar, of hulle is te swak, en hulle laat jou in die steek. Maar hierdie God sê, nee, ek gaan so elke oomblik by jou wees, en ek gaan jou so elke oomblik beskerm, dat ek sal jou nooit in die steek laat nie. Ek sal altyd my beloftes aan jou hou.
Dis 'n groot ding om te hoor. Dat hierdie God by jou is, waar jy ook al gaan, en jou beskerm waar jy ook al gaan, dat jy nie in die steek laat nie, en dat hy doen wat hy aan jou beloof het. Nou hierdie is 'n gedagte wat oor en oor in die Bybel voorkom. Die gedagte dat God by sy mense is, dat hy naby aan hulle wil wees, dat hy saam met hulle beweeg en dat hy hulle beskerm. Want hoor waaroor gaan dit oor? As God sê, ek sal jou beskerm, ek sal jou nie in die steek laat nie, is hy in die feit ook besig om vir Jakob te sê, Jakob, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie, Jakob, want ek, God Almagtige, is by jou. Moenie bang wees nie, Jakob, want ek, God die Almagtige, beskerm jou. Moenie bang wees nie, want ek gaan jou nie in die steek laat nie. Moenie bang wees nie, want ek sal my beloftes hou. En dit is iets wat mense dan nou sien. Ek gaan 'n paar ander dele ook na verwys in die Bybel. En mense sien daardie element oor en oor voorkom, hoe die besef dat God by ons is, met die vrees wegjaag. Ons nie bang raak daaroor. So vir die kindertjies, julle beleef dit 'n bietjie as julle, is nou nie baie kindertjies hier vandag nie, maar die kindertjies wat dalk hier luister, as jy buite gaan stap in die nag en jy hoor iets in die bos wat daar beweeg en jy raak bang, want jy's alleen en hier is dalk ietsie wat nou gevaarlik is en jy's bang. Maar wat gebeur as jou pappa dan nou by jou kom staan in daai oomblik? Jy raak rustig. Jy voel nie meer bang nie. Jy voel veilig, want jou pappa is by jou. En omdat jou pappa by jou is, dan voel jy, ek is beskerm. My pappa gaan my nie in die steek laat nie. As hier iets kom wat gevaarlik is, dan weet ek, my pappa gaan my beskerm. Hy gaan tussen my en daai gevaarlike ding gaan staan, en hy gaan daai gevaarlike ding wegjaag. So ek kan rustig wees, en ek voel weer veilig, ek voel nie meer bang nie. Dit is wat hierdie in ons skep, en ons as kinders van die Here. As ons hoor hoe God sê, ek is by jou, dan moet dit alle vrees wegdryf. Ons lees hierdie gedagte ook in Exodus 3, waar Moses gestuur word om met die farao te praat, en hy is bang vir die farao. Die farao het hom laat wegvlug uit Egipte uit, want hy wou hom doodmaak. Nou hierdie is nou 'n volgende generasie van farao, maar hy is bang vir hierdie Egiptenare, en dan sê hy vir die Here, wie is ek, dat ek dit by die farao sou waag, en dat ek die Israeliete uit Egipte sou bevry? Wie is ek? Ek is te klein, ek is te swak. En dan antwoord God, ek sal by jou wees, en die bewys dat ek jou gestuur het, sal dit wees, wanneer jy die volk uit Egipte bevry het, sal hulle my by hierdie berg aanbid. Hoor weer, Moses is onseker, hy sien nie kans om hierdie te doen wat die Here vir hom sê nie. En dan sê die Here, maar jy doen dit nie alleen nie, Moses. Ek is by jou in die uitvoer van jou opdrag. Later dan sê Moses dit dan nou vir die volk aan die einde van Deuteronomium, voordat hulle die beloofde land ingaan. Deuteronomium 31 vers 1 tot 8. Dan staan daar, Moses het met die hele Israel gaan praat en vir hulle gesê, ek is nou 120 jaar oud. Ek kan nie meer gaan oorlog maak nie. Die Here het vir my gesê, jy mag nie deur die Jordaan trek nie. Die Here julle God sal voor julle uit deur die Jordaan trek. So hoor daar, hoe die Here saam met hulle doen. Die Here saam met hulle trek. Hulle trek nou na die vyand toe. Die Here sê, ek trek saam met julle voor julle deur die Jordaan. En hy sal hierdie nasies voor julle uitroei, sodat julle hulle gebied in besit sal neem. Josua sal julle deurlei soos die Here beloof het. Die Here sal met hierdie nasies doen soos hy met die Amoritiese koning Sihon en Og en met hulle land, toe hy hulle uitgeroei het. Die Here sal hierdie nasies in julle mag oorgee, en julle moet met hulle alles doen wat ek julle beveel. Hou moed en wees dapper. Moenie bang wees nie. Moenie vir hulle skrik nie, want die Here julle God gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie, julle nie alleen laat nie. So, hoor daar, presies dieselfde gedagte. Hier is die Israeliete, is nou op pad om die beloofde land in te gaan, 'n klein ou volkie, en hier's
baie nasies, Kanaanitiese volke en konings en magtige stede, wat hulle nou tegemoet gaan, menslik gesproke moet hulle bang wees. Maar hoekom hoef hulle nie bang te wees nie, volgens Moses? Dis want God is die een wat saam met hulle trek. God is die een wat teen die Kanaanitiese volke gaan veg. En daarom, hou moed, wees dapper, moenie bang wees nie, moenie vir hulle skrik nie, want die Here julle God is saam met julle. Hy gaan saam met julle in die land Kanaan. Hy eindig in vers 8 weer. Hy sal by jou wees. Hy sal jou nie in die steek laat nie, jou nie alleen laat nie. Moenie bang wees nie, moenie skrik nie. So dra Moses nou hierdie boodskap oor aan die Israeliete en aan Joshua. In Joshua, die volgende boek, Joshua 1 vers 7 tot 9, dan sê die Here dit self vir Joshua: wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie, dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Later in die volkse geskiedenis, in Jesaja 41, dan sê die Here dit deur die profeet weer vir die volk. Maar jy, my dienaar Israel, Jakob, vir wie ek uitverkies het, afstammeling van Abraham, vir wie ek lief het, jy vir wie ek die uiteindes van die aarde afgegryp het, van sy uithoeke afgeroep het, vir jou het ek gesê, jy is my dienaar, ek het jou uitverkies, ek het jou nie verwerp nie, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. So hoor die troos, as hierdie God by jou is, dan is daar nie vir jou meer rede om bang te wees nie, dan is nie vir jou rede om bekommerd te wees nie, want hierdie God is jou God en hierdie God is by jou. Nou hierdie beloftes bly net in die Nuwe Testament. Wanneer ons dan nou kom in die Ou Testament, wanneer ons kom in die Nuwe Testament, dan sê Jesus, dat wanneer hy weggaan, dan gaan hy met die Vader praat, dit is in Johannes 14, en dan gaan hy die Vader vra, vers 16, ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur, om ewig by julle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. So hoor wat sê Jesus, en as mens dink aan Jesus se naam net, sy naam is God met ons, Immanuel, God met ons. Dit is wat God wil wees, hy wil die God wees wat met jou is, wat by jou is. En hier kom God, hy word mens, hy is God met ons, en dan sê hy vir sy disippels, maar ek gaan weg, maar ek los julle nie alleen nie. Ek wil julle nie nooit alleen los nie, so daarom gaan ek, wanneer ek weggaan aan die Vader toe, gaan ek die Heilige Gees stuur na julle toe, om vir altyd met julle te wees, om in julle te woon, om by julle te wees. So, in ons, op die oomblik, is God, hierdie God wat so aan Jakob verskyn het, is elke liewe oomblik met ons, deur die Gees, die derde persoon van die drie eenheid, wat in jou woon. Hierdie God is met jou, waar jy ook al gaan, en is besig om jou te beskerm, is besig om getrou te wees in sy beloftes ook aan jou. En dit herhaal Jesus dan weer met sy hemelvaart, hoofstuk Matteus 28 vers 18 tot 20, dan sê hy vir sy disippels net voor sy hemelvaart, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde, wat 'n besondere groot troos is, as jy weet, dat hierdie een is met jou. Hierdie een, die een aan wie alle mag gegee is, in die hemel en op die aarde, hy is die een, wat dan nou volgende sê, gaan dan nou na die nasies toe, en maak die mense my disippels, en dan terwyl hulle disippels daar maak, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en onthou, terwyl hulle hierdie doen, terwyl hulle so in 'n vyandige wêreld ingaan, en mense van my leer, wat nie van my, wat my gehad het, en wat my wil doodmaak, terwyl hulle hierdie groot opdrag doen, terwyl hulle besef hoe klein hulle is soos Moses, wat moet julle in gedagte hou? Dat ek, die een, wat alle mag op die hemel en op die aarde ontvang het. Einde van vers 20, ek is by julle
al die dae, tot die volëinding van die wêreld. Dat Jesus het ons nog nooit gelos nie. Hy is nog altyd by ons. Nog elke oomblik van die geskiedenis van sy hemelvaart af, tot en met sy wederkoms, het hy nog nooit sy kerk gelos nie. Was hy nog altyd by sy bruid, was hy nog altyd naby haar, besig om haar te beskerm, besig om haar te verkoester en te versorg. En dit is wat mens dan ook lees in Openbaring 1, as Johannes die visioen kry, sien van hoe Jesus loop tussen die kandelaar. Wat is die kandelaar? Dit is die kerke van daardie streek. En waar is Jesus? Hy is tussen die kandelaar. Hy is nie daar ver nie. Hy is besig om tussen die kandelaar rond te loop. Hy is by sy kerk. Hy is by sy mense. Hy het hulle nooit gelos nie. Die hoogtepunt hiervan, van God by ons, gaan ons eendag beleef na die wederkoms, waar ons lees in hoofstuk 21 van Openbaring. Toe het ek 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense, hy sal by hulle bly, hulle sal sy volke wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog, die dood sal daar nie meer wees nie, ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie, die dinge van vroeër het verbygegaan. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut. Die uiteinde van die wêreldgeskiedenis is dat hierdie God onder ons woon, in sy volle glorie en heerlikheid, dus om kan sien, en dat hy ons so nuut gemaak is, dat ons in staat is om sy volle heerlikheid te sien sonder om te sterf. Ongrypend om daaraan te dink, dat ons eendag God gaan mag sien, en dat hy so by ons is, alle traan, alle bang wees, alle vrese, is weg, as niks meer van dit oor. Is jy bang? Is jy bekommerd? Hoor dan nou vanoggend, moenie bang wees nie, moenie vrees nie, moenie bekommerd wees nie. Deur dat hierdie God is by jou, op hierdie oomblik is hy by jou, wanneer jy hierdie week ingaan, en allerlei moeilikhede gaan beleef, allerlei moeilike situasies moet ingaan, moeilike gesprekke moet hê, wanneer daar spanning is in die boerdery ensovoort. Weet dat hierdie God gaan saam met jou in die week. Hy bly nie hier agter as jy hier uitbeweeg nie. Hy gaan saam met jou, soos wat jy uitbeweeg, in jou week in. En hy gaan saam met jou om by jou te wees, om jou te beskerm, sodat jy elke oomblik moet weet, my hemelse Vader is by my, hy sal my nie in die steek laat nie. Hy sal my beskerm. Ek kan hom vertrou. Hy het oor en oor deur die geskiedenis gesê, deur die Ou Testament, in die Nuwe Testament. En Jesus het dit herhaal vir ons om te hoor. Hy is by ons, en die Gees is by ons, en die Vader is by ons. Glo dit. Amen. Kom ons bid saam. O grote God en Vader in die hemel, wat 'n ontzagwekkende ding om te dink dat U by ons is, U die groot en magtige God, U die een wat die hele aarde geskep het met deur te spreek, U wat elke oomblik en elke dingetjie op sy plek hou, beheer het oor alles, almal. U is die een wat sê dat U ons Vader is, en dat U by ons is, en dat U die een is wat vanoggend weer vir ons sê, my kind, moenie bang wees nie, moenie bekommerd wees nie, hou moed, ek is by jou. Ag Vader, help ons om dit te hoor, help ons om dit te glo, want as die gevaar kom, dan
die bekommernis kom, of die dinge waarvoor ons bang is kom, kan ons so maklik vergeet van U wat by ons is. En dan neem die vrese ons oor en die bang wees. Dan wil U ons dan in daardie oomblik weer opnuut herinner dat U ten alle tye by ons is, ook in tye van swaar kry, ook in tye van seer, die ons nooit gelos het. So daardie sekerheid, want U het die seun gelos, U het hom verlaat, sodat ons nooit verlaat hoef te word. Daar aan die kruis was U nie meer by hom as 'n liefdevolle Vader nie. Sodoende het hy ons die sekerheid gegee dat U altyd by ons sal wees, ons liefdevolle Vader. Hy het ons straf reeds uitgedien. Hy sal ons nooit verlaat omdat ons sondes het. U het maar die sondes reeds laat betaal deur die seun. Dankie dat U ons so troos. Vir elkeen wat hierna luister, wat sit met 'n bangheid en met 'n vrees, vra dat U die Gees in hulle harte sal werk. Hulle sal hoor hoe hierdie God is 'n getroue God, nooit sy mense los nie, altyd by hulle bly, maar altyd ander versorg en beskerm. Ek bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou skrifbring 8-1 saam sing. Onthou die liefdesgawes word by die deure in die sakkies gegooi. Ja, net gou hierdie weer oorsit. So skrifbring 8 is 'n beruiming van uit Esegiel wat gaan oor die Here wat sy Gees aan ons gee, net as hoe hy by jou is deur die Gees wat in jou woon. So ons sing dit ook dan in ons antwoordsang, en dan kan jy bly staan vir die seën van die Here. Water sal ek op jou sprinkel, water uit 'n springfontein, en van al onreinighede was die Heer sy volk aan rein. Nuwe harte gee ek aan julle, en ek gee 'n nuwe gees. Sal die hart van klip verwyder, aan julle gee ek 'n hart van vlees. Gee my Heilige Gees aan julle, wat die krag vermeen en trou, om te wandel in my weë, en my wette onderhou. En julle sal die land van Sion, deur my seën weer verkry, waar God sal wees vir julle, julle volk sal wees vir my. Liefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Amen.